Hallo julle, ek is Anderig Wetrig hierso van Kenton Crane en ek hoop julle het 'n lekker week gehad vandag of hierdie week. Nou vandag praat ons oor 'n baie cool storie. Hierdie storie laat my altyd dink aan hoe die Marvel superheroes altyd 'n span by mekaar sit en dan moet hulle nou elke individuuele ou kies en dan vorm hulle nou hierdie cool span. Nou, ons het 'n cool storie daarvan ook in die Bybel wat ons vandag gaan lees. Maar voor ek vir julle hierdie storie vertel, kom ons luister 'n lekker liedjie en daarna vertel ek vir julle hierdie cool storie. Ek vind my krag in die Here en sy woorde, in sy mag. Ek is gevul met sy vrede met sy lifte met sy krag van ek dra die belt van die waarheid die helm van verlossing die skoonheid van die regteid om die goeie nuus te deel die harnas van geregtigheid die skoot van geloof die swaard van die gees waarmee ek feches kort deur My krag in die Here en sy woorde en sy mag. Ek is gevul met sy vrede, met sy liefde, met sy krag van ek dra die beurs van die waarheid, die helm net van verlossing, die skoene van bereidheid om die goeie nuus te deel. Die Harnas van geregtigheid, die skild van geloof. Die swaard van die gees waar my hart vrekes rotse word. Die baard van die waarheid, die helm van verlossing. Dis genoeg van baie tyd om die goeie nuus te deel. Die harnas van geregtigheid, die skild van geloof. Die swaard van die gees waar my hart vrekes rotse word. Dasse julle goe al goed vir hierdie liedjie geniet, net so baie soos wat ek dit geniet het. Nou soos ek vir julle vertel het, vandag praat ons oor 'n storie in die Bybel wat amper is soos hoe die Marvel Movies altyd hierdie cools sp uh, span bymekaar sit. Soos uh toe hulle vir Hulk moes kies of 'n uh, Thor ook gekies het en daarna toe kies hulle vir uh Iron Man en hulle het hierdie groot span toe bymekaar gesit om hierdie wêreld nou te red van wat ook al daai tyd gebeur het. Nou Ons het amper so 'n soort gelyke storie in die Bybel. Kan jy dit glo? Nou hierdie storie lees ons van in Matteus 4 vers 18 tot 22. Nou hierdie storie speel af in Galilea. En hyso is hoe dit afgeloop het. Nou Simon, ook bekend as Petrus en Andreas, ehm um, was daarso ehm um, besig om vis te vang. Nou Andreas is Simon se broer. En daar gaan hulle toe, hulle het nou net baie probeer baie vis vang en hulle nete uitgegooi en alles en Hulle was so frustreerd omdat hulle absoluut niks gevang het nie, nê? Nee, dis nou ek kan dink hoe frustreerd hierdie twee manne was. En as vissermanne, is dit nogals hulle was nie baie ryk vissermanne, jy weet, hulle was nogals baie arm. So dit was baie crucial of baie um, belangrik vir hulle om iets te vang omdat hulle dit moet eet. Um maar tot eendag hier kom Jesus uh aan en hulle sê toe vir hy sê toe vir hulle Laister, Laister. Ja, hoekom hoekom worry jy hoe kom, hoe kom, hy hy so? Gaan net so 'n bietjie verder, sê hy toe vir hulle en gooi hulle nette in die ander kant uit. En hulle was moedeloos. Hulle sê toe vir Jesus, "Jesus, ek het ons het nou net hoelang hier probeer visvang en ons het absoluut niks gekry nie." En Jesus sê, sê hy net vir hulle, "Vertrou my." En hy gaan hulle en kan jy glo wat toe gebeur het? Hulle vat daai nette, gooi dit in die ander kant nadat hulle bietjie dieper uitgegaan het. En wow, hier vang hulle toe so baie vis. Hulle kan nie eers um die boot het amper begin sink so baie vis het hulle gevang. En almal was groot in groot uh, verbaasheid het hulle daar toe op die shore neer gegaan of op die strand ge, geland en voor Jesus se voete neergeval en gesê luister, hoorie hier is amazing en ons gaan nou Jesus se volgelinges. Nou Andreas het natuurlik uh Simon se broer uh het vir Simon vertel van Jesus. Um want Andreas was Johannes die Doper as uh, gevolg. En dis nou hoef, hoe hulle nou hoe hulle nou van Jesus geweet het. Um en hulle het toe altyd besluit okay, hulle gaan nou Jesus se volgelinge wees nadat Jesus vir hulle gesê het: "Um los alles en volg my, want ek gaan julle vissers van mense maak." Dis nou om sy disippels te wees. En dis wat hulle toe gedoen het. Jesus het toe die twee eerste superheroes gekies, soos wat ons dit nou ken. Uh Andreas uh was die eerste een en dan Petrus of Simon, ook sy ander naam as dit twee en toe gewees. Nou natuurlik soos ons weet, is daar nie net twee superheroes of disippels gewees nie, maar daar was 12. Nou ons praat net van die eerste disippels wat Jesus gekies het. Daarna, en moet jy loop hulle toe vir Filippus raak. Nou al hierdie mense, al drie van hulle was in die Galilea area. So hulle het toe vir Filippus raak geroep en ehm um, Filippus was 'n groot 'n um, bewondering ook van hierdie man wat hulle noem Jesus Christus. Um hy het ook gehoor van hom en ook het hy toe besluit om vir hom te volg, om vir Jesus te volg. En daar kom nog 'n superheldoetoby. En so het Jesus toe elke liewe een uh, gaan besoek en vir sy superheldes gaan vir hom superheldes gaan kies wat hy die wêreld mee wat hy gaan gebruik om die wêreld mee te red. En dis toe wat hy gedoen het. Hy het die mense gekies. En ons ons ken nou uh die die volgelinge, die volgelinge is am um, natuurlik wat ons nou van geleer het, is Simon of Petrus, Andreas en Filippus. Ons weet dat Matteus ook eene was en Johannes was ook eene. Am um, uh was rom Judas was ook eene wat later vir vir Jesus uh verraai het. Maar so kan ons van al hierdie superhelde uh gaan lees in die Bybel. Nou wat kan ons leer van hierdie storie, Maties? <laughs> Wel ek het vir julle interessante nuus. Dat Ek wil hee, net ek wil julle jy moet weet dit net soos wat Jesus vir Simon of Petrus en Andreas en Filippus en al sy dissipels 'n plan gehad het vir hulle lewe het Jesus 'n plan vir jou lewe en hy het 'n calling soos hulle sê in die Engels wat hy op jou lewe het sodat wat jy moet gaan doen in die wêreld en hy het hierdie plan in jou lewe uitgedink en hy het vooraf besluit hierdie is wat Anrie van der Merwe sê maar mo doen. En daai calling gee jou lewe betekenis. En ek wil hê jy moet daai betekenis navolg. Maar Jesus het vir, soos ons nou weet, het Jesus vir die disippels opgelei. Hy het vir hulle gesê hier is hoe jy moet doen en hulle het natuurlik saam met Jesus geloop en gesien en baie geleer. Um, ons weet later in Handelinge, weet ons dat Petrus wat een van Jesus se volgelinge was, Toe die eerste kerk begin het en die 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 kerk op die rots was toe gebou van Petrus af. En hy was natuurlik opgelei deur Jesus. Nou hoe vra vrou, jy nou vra hulle my hoe word ons opgelei? Andre, ehm um, Jesus is natuurlik nou nie hier fisies by ons om ons te wys nie. Maar ek het vir julle goeie nuus. Ons is nou hier in die Pinkstertyd en Jesus het sy helper vir ons gestuur om in ons uh in ons te kom bly. En daardie helper is die Heilige Gees natuurlik. Ja, ons het 'n helper, die Heilige Gees, wat ons kan oplei um, om sy Jesus se werk te gaan doen in die wêreld in, om almal te vertel van Jesus, sodat ons ook, net soos wat Jesus sy disippels gedoen het, die ander mense uh, kan wys na Jesus sodat hulle lewens ook gered kan word. En nog meer, as hierdie, hoef ons nie alleen te wees nie. Want elke liewe een van ons is deel van hierdie superheldspan van Jesus. Alke een van ons het 'n taak wat Jesus vir ons gegee het, daarom ons ons liggaam van Christus. Nou om vir julle hierdie te verduidelik, het ek natuurlik vir julle 'n baie cool eksperiment. So kom ons kyk genou hierdie eksperiment en dan verduidelik ek vir julle waarvoor staan alles. Das hierdie is ons vandag se eksperiment. Nou wat julle nodig het om by die huis hierdie eksperiment te toets, is ek het So as byvoorbeeld ek het nou 'n bak hier so wat deurskyn en dis maar die bak hoef nie regtig deurskyn te wees nie solank hy net 'n uh, redelike diepte het dan is die bak uh, meer as sufficient. Dan die volgende ding wat jy nodig het is ook 'n glas. Um hierdie dit hoef ook nie 'n glas um bak, of 'n glas glas te wees nie. Um maar ek het net om gebruik vandag om vir julle te demonstreer uh, dat hierdie eksperiment wel werk. Dan die volgende ding wat jy nodig het is 'n uh, droë tissuepapier of iem um, toiletpapier of wat ook al papier, jy weet. Dit kan ewen am um, afdroog lap papier wees. So enige papier. Am um, wat jy dan natuurlik in die glasie gaan sit. So dan sit jy nou in die papier in, in daai glasie. En wat ek nou in die bak gesit het is water. En nou natuurlik, wat dink julle gaan gebeur as ek hierdie am um, tissue papier <coughs> of in die glas so omdip in hierdie binne insit. Dink julle die papier gaan nat word of dink julle die papier gaan droog word of droog bly? Hm, kom ons kyk, kom ons kyk. Ek gaan nou net hierdie vashou dat ek my hand hier kan indruk en probeer laat die nie oorloop nie. So jy kan sien daar sit daar 'n mooi skêd om so 'n bietjie om nie laat die water nou uitloop nie. Baie kom 'n redelik lank hier onder die water. Kom ons kyk of die papier droog is en of dit nat is. Wel, ek het vir julle nuus. Die papier is droog. <laughs> en om dit verder te wys, eerstens, die papier drup nie hier van die water soos dit sou nie en ek droog my hande af met dit wat nat is. Hoor jy? So Netlike gesien in my nigrone, gaan toets hierdie eksperiment by die huis. Sit die papier daaronder. Eén belangrik, moenie die papier, moenie dit so in sit nie, anders gaan die papier nat word. Jy moet dit so in sit, onderste bo, dan werk die eksperiment. Nou, wat leer ons uit hierdie eksperiment uit? Nou, hierdie bak water wys vir ons uh, of sê vir ons dit is die wêreld, die wêreld wat ons inleef. En ons as mens is die tissuepapier. Alleen is die tissuepapier nie genoeg om homself droog te hou nie. As ons net die tissuepapier gaan vat en dit binne ingooi, weet ons almal wat gaan gebeur, dan gaan dit nat word, né? So. Die Heilige Gees is die glas, die glasglasie. En sodra ons besluit om hom te volg, en sodra ons besluit om vir die Heilige Gees toe te laat om in ons lewens te kom, dan is dit amper asof hy beskerming oor ons lewens sit en hy lei ons nê nee? met ander woorde laat ons die eerstens fout maak of droog maak in die lewe nie en as ons in 'n uh, slegte situasie is soos ons sê maar in die in die, die wêreld is dan beskerm hy ons net soos wat hierdie glas nie die glas die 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 eh uh, tissuepapier beskerm nou wat beteken dit vir ons ek het nou net vir julle gesê dat die Heilige Gees lei ons op maar hy beskerm ons ook So ons hoef nie bang te wees om in die wêreld in te gaan en Jesus se wil te doen vir ons lewens nie. Want net soos wat hy ons oplei, sal hy ons natuurlik beskerm ook. En nog meer as hierdie, soos ek gesê het, is ons nie alleen in hierdie superheldspan van Jesus uh, se volgelinge nie. Ons is 'n liggaam van Christus. So moet nooit dink jy's alleen nie en moet nooit dink omdat jy jonk is is jy ook nie uh, goed genoeg om Jesus se woord te versprei nie. Jesus het jong disippels ge gekies en mense wat die wêreld gedink het nie cool is nie om sy superheldspan te wees. So net soos wat ek en jy deel is van sy superheldspan, wil ek julle uitdaag. Gaan sê vir iemand in hierdie week in. Jesus het jou lief en Jesus kies jou om in sy superheldspan te wees. Ek hoop julle het baie waarde gekry uit vandag se les uit, maatjies. Ek kan nie wag om weer vir julle te sien nie. Kom ons sluit ge af met 'n gebed. Papagod, dankie vir al u liefde en u genade en dankie dat u ons kies om deel te wees van u superhelderspan. Dankie dat u ons oplei deur die Heilige Gees om u werk te kan doen in hierdie wêreld. En Papagod, ek vra dat u ons al beskerm, nesbeent ons nou geleer het hierso deur hierdie eksperiment. Papagod, dankie vir u dat u u seun gestuur het, Jesus Christus, om vir ons te kom sterf sodat ons die ewige lewe kan ervaar en 'n doel het in ons lewens. Ons bid hierdie goed in Jesus naam alleen. Amen. Baie hulle